Goed, graad 7's, so ons laaste videoetjie oor die laaste werk wat ons behandel het hierdie kwartaal, funksies en verwantskappe. Ek gaan vinnig gou gesels net oor wat elke getal of letter beteken in 'n gewone funksie en dan gaan ons van daar af 'n paar voorbeeldjies doen. So wat die maklikste manier met hierdie werk en dan behoort julle reg te wees vir julle eindeksamen of vir julle Junie eksamen, ekskuus, het nou kan almal 'n hartaanval. So, 'n paar goedjies wat belangrik is, as ons 'n nommertjie teenoor 'n letter skryf, noem ons daai nommer 'n koëffisiënt, wat beteken hy word gemaal met die letter. Enige letter noem ons 'n veranderlike. Hy het nie 'n vaste waarde nie, maar hy kan uit die vraag wat gevra word, kan hy 'n bepaalde waarde kry wat jy dan kan toepas en dan het ons konstante, 'n getal op sy eie. So waar 'n getalletjie opgetel of afgetrek word op sy eie, is hy konstante, hy het 'n konstante waarde. Daai 3 se waarde gaan nooit verander nie. Sy waarde bly 3. Goed. Dan kan ons gou gaan kyk. Ek gaan vir jou op twee maniere vra. Eerstens 'n vloeidiagram. So ek gee vir jou die reël en ek sê vir jou jy moet van jou insetwaarde gebruik om by jou uitset uit te kom of jou uitset gebruik om by jou inset uit te kom. Kyk, so wat ons nou hier doen is ons sit daai 2 in y se plek. Ekskuus, ek moes iets bysit. Hier moet natuurlik staan y bo-aan, jammer, en hier moet staan z. So jy weet jy werk van y na z en om z te bereken gaan ons die 2 in y se plek sit om sy z-waarde te bepaal. So eintlik wat ons sê is waar die waarde van y 2 is z se waarde soos wat ons bereken. So ons gaan sê 3 × 2 is 6 plus 6 is 12. So as y se waarde 2 is vir die reël, is z se waarde 12. Nou het ons z se waarde, ons moet terugwerk. Nou gaan ons weer die inverse berekening doen. So ons gaan sê 18 plus 6 raak minus 6, dan raak het 12 en maal 3 raak gedeel deur 3, dan raak dit 12 gedeel deur 3, 4. So waar y 4 is, of waar z 18 is y se waarde 4 omdat ons terugwerk. En by die tabel gaan dit presies dieselfde werk, graad 7's. So jy het jou x-waarde en dan het jy jou reël hoe om vir y te bereken aan die onderkant. So, ons x is 2, ons reël is 4y plus 2, so 2 gaan in y se plek toe, so raak 4 × 2 is 8, plus 2 is 10. So eenvoudig soos dit. Nou het ons ons onderste waarde, ons moet terug aan x toe, so ons gaan sê 26 minus 2 is 24, gedeel deur 4 is 6. En dit is hoe ek vir jou hierdie werk vra. Dit is letterlik net die reëls wat jy moet gebruik en toepas om dan by die finale antwoorde uit te kom. En hierdie is jou basiese blootstelling aan algebra vir die hoërskool en dit is opsommend gewys funksies en verwantskappe.